Goeiemorgen. Here we are. Goeiemorgen. Here we are. It is Wednesday, the 11th of January. Can you believe it? Is al klaar, amper halfpad deur Januarie. Ja, maar dit is nie so sê nie. Why? Maar dit maak die jaar so kort. Dit voel vir my ons moet nou weer begin planne maak vir die einde van die jaar. Ja, let's as jy buy so sê. Christmas presents. Ja, But ons moet elke dag, ons moet dit soos 'n roomys eet. Ja. Jy weet net so 'n stukkie lekkie vir lekkie, jy weet. Want anders raak dit so vinnig klaar. En ons het soveel planne vir hierdie jaar dat ons kan dit nie nou al opgebruik nie. yes. Yeah. Now, here comes the thing, everybody out there. This is for social media, primarily Facebook, but also Instagram and all that kind of stuff. Brace yourself for the grade 1 student photos. Ja. Né? Jy moet onthou, elke jaar is daar sê nou maar 10,000 leerlinge of nie meer nie, 20,000 leerlinge wat die skool verlaat. Ja, korrek. So now there's an inflow of about 10 to 20,000 Yeah. students, Yeah. right? So, and parents are proud, and I think they should be. And they take photos of their kids going to school their first day. Yeah. And there we go. We wish all the grade 1 students all the best of luck. Not long to go, only 12 more years. And you'll make it. Nee? Wel, ek sien ons president in Namibia het gesê hy gaan onmiddellik iets doen aan die feit dat so min leerlinge Right. matriek geslaag het. Of wat ook al die graad is. Dis mos nou, in my dae was dit nog matriek geweest. Die goeie ou matriek. Yes. Jy weet. The good old matric. Jy word al hier van die einde van standaard 8, standaard 9 af. Right. Dan gaan jou pa jou al warm maak van agteraf. Jy weet, om seker te maak dat jy slaag matriek, want universiteit lê voor. Right. Jy weet, en dan begin Maandag gebeure dat jy universiteit maak sodat jy 'n goeie werkie kan kry. En die ergste van alles is dan word die meeste van daai matrieks gaan studeer om onderwysers te word. Yes, Jy weet, yes. om weer hulle pelle te help om daar deur die skool te kom. Maar in elk geval ja, die Indië dis nie so 'n sorgelose lewe as wat mense dink nie. Dit gaan maar alles gepaard met planne en aksies en so meer omdat jy dit wil maak werk. Ja. Dis belangrik. En soos ons gister gesê het, jy moet weet wie en wat jy is voordat jy iets kan wees daar buitekant. Maak jy seker dat jy gelukkig is met diself. That's very deep, Dirk. Dis baie diep. Ja, Motoring Wednesday. Yes. En onmiddellik, ek weet nie hoekom dit is nie. Wat het Vincent aan my gedoen van M&Z? Want elke keer as ons motoring praat, dan kom Vincent, kom sy naam op hier agter my agterkop. Ek dink ek moet daaraan werk want daar's iets fout. Of daar's dalk iets, daar's dalk planne. Yes. Maar dit maak nie saak. I'm busy getting myself organized Yeah. here so that we that's can great. get your messages, that we can talk to you Ek is this bly. morning here on InfoStream. I've also put out all the links, so for all of you out there, go and share it with your friends, please, and join us here. We've got a lot to talk about today. Ja, jy weet ons Woensdag is ons Motoring Wednesday. Yes. Ek wil daarom net vir ons groot vriend Mark Barnard sê baie sterkte. Dit lyk my hulle jaar het met groot drama begin en 'n klomp uitdagings en aktiwiteite. Ek wou baie graag gehad het hy moet vandag 'n bietjie kom praat het oor die Dakar en die stand van sake. En toe stuur hy net vir my boodskapie en hy sê vir my Dirkas, alles wat kan verkeerd gaan. Het gaan verkeerd hierdie week verkeerd en ons moet bond staan om alles reg te kry. Right. Nou Mark, ek sê net vir jou baie sterkte en ek hoop julle kry sommer gou onder beheer dat die jaar nou nie so onderste hoë begin vir julle nie. Maar in elk geval dit is ons eerste week. En ek het nou daadwerklik 'n klompie oproepe gemaak en met alle respek sê ek vir julle soos die ou dogtertjie op sosiale media in 'n gebedjie wat sy gebid het. Toe sê sy bid sy nou vir die liewe Vader en sy sê maak net my mamma en my pappa rustig. Okay. Rustig. Maak net my mamma rustig. So al wat ek wil hê is hierdie week, wees julle almal net rustig. Wees rustig. Moet nou nie ons sal volgende week weer met volle spoed Yes. die kliënte en die gaste kry. Maar wie weet wie stap vandag dalk vanoggend hier. Onthou nou wat het gister gebeur en eergister. Ou stap net hier in. Ja. Nee? Now, the other thing is with having new kids going to school, the Yeah. parents out there, please prepare yourself. It's only 12 years of driving a school taxi or a school bus.
So, ja. Kyk, wie gaan vir ons gou kom môre sê? Oh, okay, Herbert. Ja, kom laat hy gou net sy kop. Ons Hallo Herbert, join us ja, here. kom sê gou net jou kop hier. Vinnig. Ek weet jy het 'n oomblik. Kom sit so gou so. Jy sal moet sit hier so. Ons wil jou voornemens hê. Môre, Kaufeee stel voor. Wie Okay, everybody, we'd like to introduce you to Herbert the barber from Tatakulu Barber Shop. Yeah. Herbert is my personal barber. He looks after me. He makes sure that Kaufeee looks presentable all the time. And that he looks decent and all that. Hello, Herbert. Hey, how are you? Good. Herbert, maar jy lyk of jy grand lappies aan het vandag. Ons moet uitsteek groot man. Hoe moet ons Is dit? Gaan jy hom skerp vat hierdie jaar? Ja, nee, ons begin sterk. Is dit? Ja. Hoe lyk julle kliënte? Ek sien Ja, julle is al vol. Is vol. Maar wat ek Al die wil kennertjies wil nou netjies lyk vir die skool. papa's ook. Papa's vol. Hoorie? Papa's wil die werkies en so. Ja. Sê gou vir my, hoe was die tyd by die see gewees? Ek het sien julle daar uit gegaan. Ja, kyk, dit was ons het eintlik 'n nuwe paar nuwe kliënte gekry so. Dit was alright. Ja. Ja, dit was ook besig en ja. Ek het wat ek vir Kaufeee gesê het is die dag as hy nou ernstig is oor sy kapsel. As hy gaan vir 'n knippie. Ja. By Herbert. By jou. Ja. Dan dink ek, weet jy hoe ouliks dit weet as ons daai oggend na kan uitsaai. I think ja. so. Nee, dit gaan iets anders te wees. I think so. We'll do a live stream cast while we have our haircut. En presies dit en ons gesels soos wat ons gewoonlik gesels. Maar dit is een van die voorbeelde van wat jy die week gesê het, is ons kom saai by jou besigheid uit. Yes. Ons promoveer en ons gesels saam met jou wat jy daar doen, want dit maak InfoStream totaal anders. But the thing is, Herbert cut my hair here around about the 10th of December, Yeah, more or less. yeah. And look how decent it still looks. If you go to Herbert to have a haircut, guaranteed your haircut will be in place for at least 2 months. I say. Ek hoor julle maak mooi daar. Ek het nie probleme daar nie, maar my hairdresser is mooier. That is... Maar ek het so 'n bietjie, sy doen nie baard nie. Okay. Ja. So ek het so 'n bietjie hulp nodig met die baard. Ja, kyk, meneer kan inkom, dan klap ons so met die warm handdoekie en so aan. Hy met die mooi skoonskeer en so aan, ja. Dat die baard net bietjie netjies lyk. Kyk, net uit Ja, 'n bietjie uit. kamp en so uitstreek en net hy loest eens net bietjie trim. Ja. Okay, mooi dag vir jou. Dankie vir jou manne. tyd. Alright. Okay, en dan net dat jy weet, Herbert, Mark Barnard sê, lekker Herbert, ook my man, moet ook kom vir 'n sny dat ek so mooi kan lyk soos Dirk en Kaufeee, Ja, né? sê, hy my groot man. Lekker tyd, man. Herbert. Sien jy Kaufeee? So there we have it. Wat sê ek vir Herbert the barber from Tatakulu Barber Shop. Sien wat sê ek vir jou? Dit mens weet nooit wie stap in nie. Is dit nie wonderlik nie? That's absolutely fantastic. En jy het vanoggend iets gesê wat vir my nogal opgeval het. Jy Ja. sê dit is net lekker, dis net lekker om hier te wees. En ons sien uit na hierdie tipe van gemoedelikheid by plekke. Yes. Jy weet waar mense stap in en almal is almal se pelle. En dit is wat ons mikpunt is met InfoStream. Kom ons vat gou net so 'n breek en as ons terug is dan kyk ons wat gaan aan in die koerante vandag. Dis weer terug. We are back. ons- Maybe we can just quickly look at the comments Kom sê going. eers môre vir almal. Kom, Yes. dit is belangrik. Okay, so we've got Vars- Wynand Reed on. Wynand, dankie dat jy ons gejoin het vandag. Pierre Souden sê môre van 'n toegemiste walvis baai. So nou het ons die update Ja. hoe die weer is daarso by die see. Hy sê lyk amper soos reënwolke. Heerlik cool. We are going to be talking about something specific when it comes to the water situation at the coast, specifically for Swakopmund. Ja. So stay tuned Ja. for that. Karen Malan sê goeiemôre uit Bloemfontein. uit 'n geevol bloem sonder krag. Weet jy môre Hi, Karen. Karentjie, en baie dankie jy sê so Ja. vroeg vanoggend. Vertel bietjie meer. Skokkend. Gister toe stuur 'n Rianne boodskap uit Bloemfontein. Ja. Toe sê hy vir my dat hulle gister en dit was gister so namiddag. Toe het hulle baie dankie. Toe sê hy ons gaan nou 7 ure sonder krag wees. Wow. So 'n koffie in enige
in enige gegee tyd. Of dit nou deur die dag of deur die nag is. Right. Deur die nag staan jou yskaste, alles is afgesit. 7 ure. Of deur die dag, 7 ure van geen produktiwiteit. Ek kan eintlik die boodskap vir jou wys. Incredible. Incredible. Who would have thought that after what, 30 years of independence, that we would be sitting in a situation where the country, South Africa at this point, we might follow suit, we understand that, but that a country is unable to provide electricity to its citizens. Cyril Ramaphosa sê natuurlik dat hy dat mense moenie dink dat die regering niks doen aan Eskom se probleem nie. Hy sê hulle gaan binnekort omvattende planne hê om Eskom weer op die been te kry of die krag te restoreer. En ek wil net gou daai stukkie aanhaal wat waarvan hy praat. Hy sê ook dat die bedanking van die CEO was omdat hy die werksdruk blykbaar nie kon hanteer nie. Nou ek wil jou vertel, as jy nou Eskom, hy sê die ruiter quit because it's a tough job. En niemand op hierdie stadium is nog aangewys of genomineer om sy pos oor te vat nie. Hy sê stressing that the government has a comprehensive plan to resolve the national power shortage. What is the plan? Ramaphosa said the government is not sleeping on the job. Baie geluk, maar kan ons nou iets doen aan die werklike situasie? Right. Maar ons gaan nou weer terugkom na dienslewering in Namibia. Kaufeee, wie sê nog hallo? Lorette, Christo de Klerk, sy sê goeiemôre. Hallo Lorette, ons sal jou Christo se graag vrou, ja, Lorette. jou weer Lolo. Ons wil jou ook weer graag eendag op die show hê. En dan maak Barnard sê hallo uisters, dankie, lekker wense, maar ja, as mense al fiber afry, dan moet ons hard werk. Dit is ons lifeline. Mark Barnard is of course into communications, data communications, into the laying of fiber. Kaufeee is nog net nie fiber steel nie. Yeah. Jy weet, ek weet nie What you wanna do with it. blykbaar is daar 'n groot dilemma of hulle het 'n groot uitdaging op bande. Correct. Ja. Maren Retief sê goeiemôre, voorspoedige 2023. Welkom Dankie terug. Maren. Maren is natuurlik daar by Windhoek Mechanized Accounting, ons boekhouers. Lekker om te sien dat ons boekhouers weer terug is. Joep Nel sê môre B-span, môre A-span. Joep Nel sê ook, that's why 30 years of freestyle looting and donating salaries to people that's not qualified to organize a word that I can't use in a brewery. Mark Barnard sê, die ruiter se pos is gevul, sy suster het die job gekry. Haar naam is Generator. Ai, so. Ons sien uit na beter kraglewering. Ja. Ja. Gee Ek my hoop krag. sy's 'n hottie. Maar ek hoop sy's daai generator, daai girl is 'n hottie. Ja. Ek hoop Talking sy het about Good. something that I would like to mention here. And we're looking once again at the German daily, the Allgemeine Zeitung. An interesting concept is that Windhoek is now in position number 13 Correct. for the most expensive city to live in. Korrek. Please remember that in 2020 we were in position number 4. Was dit 4 gewees? And then before that it was in position number 10. Ja, in ek onthou 2021 van- ek position onthou number van- 10. Just shows you how things are busy changing. Yeah, one can say, yeah, okay, now we're in position number 14. It's not as bad as 4 or 10. But the problem in Windhoek is that the life expenses are just so incredibly high. Kaufeee is Niemand is bereid om iets te betaal vir dit wat hy wil hê nie. Ja. Maar hy is bereid om dit te verkoop teen 'n afsiedelike bedrag Ja. wat niemand kan bekostig. Ja. Jy is heeltemal reg en daar word verder berig vandag in die koerante dat ongeag die jaarlikse uittog uit Windhoek uit en ander dorpe na die noorde toe. Ja. Ons praat nou van noord soos in Wamboeland. Het daar iets gebeur hierdie jaar wat niemand verwag het nie. Die reisigers het by die taxi ranks aangekom en by die busstoppe gekom. Right. En die prys wat gewoonlik Wamboeland toe was 450 rand, was hierdie jaar 700 gewees. Kom ek haal dit aan. Dit was 750. Moes hulle opdok byvoorbeeld net om na Rospina toe te gaan. 700 opdok van na Walvisbaai. In vergelyking met gewone tariewe van 450. So imagine you are a blue collar worker. You get at the moment about $2,500 to $3,000 Namibia a month for being a blue collar laborer. And then you have to pay $750 for the holiday season just to get home. Ja, Wilhelmina Haduwa, wat 'n Walvisbaai werk sê, sy het gesukkel om vervoer te kry. Sy het maandag van Utapi gereis
omdat sy glo nie pryse daar kom bekostig nie. Ek het van Kaufeee toe gereis. Hulle het my R670 gevra en 690. So miskien is dit dalk bietjie beter as van Oshikati. Yes. So op hierdie stadium het mense en die polisie moes op 'n stadium ingryp waar mense saamgedrom het soos byvoorbeeld in Oshikati by die Okatana diensstasie waar mense saamgedrom het en dood eenvoudig daar gestaan het en hulle het geen antwoorde gehad nie want hulle het nie begroot vir die R750 nie. Hulle het altyd tradisioneel net R450 betaal. So Nou hier's die ding Kaufeee, dat toe die busagentskap en die busbestuurders en die taksies genader was, toe sê hulle we don't care, if you don't pay, we don't drive. Right. And you've got to also understand with these incredible rise in fuel costs that we've experienced. Yeah, one can say now it's January, the prices have come down. We're talking now in terms of the time frame, like Dirk said, of December. Yeah. Where, you know, and especially late last year, October, November, we were inundated with these high fuel prices. We now sit in a situation like that. And I wonder if the individuals that actually control the fuel prices for Namibia, and I trust that the Ministry of Transport would be involved in this, actually do realize what kind of impact this kind of thing has for Namibia, and why are you not able to put financial systems into place that can smooth this out for us? Kaufeee, That we don't sit in the situation where we say, oh, now the prices are just going to skyrocket with 40, 30, 40%. Ek het 'n vraag vir jou. Right. Is hierdie situasie want die verhoging in pryse, dis nou bustariewe en ook taksitariewe. Die feit dat hulle dit in eie hand geneem het en dit aangepas het, dis nie publiek gemaak nie, nêrens in die koerante of andersins nie. Yes. Is dit nie blackmail of hijack nie? Ek bedoel daar word gesê dat een van die busbestuurders wat na Oranjemoen vertrek het, lyk my van Walvis Bay af, het mense blaatant van die bus verjaag. Net een ou het opgeklim, maar nou luister hierna. Hy het vir die busbestuurder gesê, ek kan nie R600 betaal nie, maar hier's vir jou R500 te laat die busbestuurder om op. Right. Instead van R450. So it's a negotiation process between customer and service provider. Maar dit klink vir half soos omkoop. Hoor hierso. Hou jy, ek weet jy vat 'n kommissie hierso. Ja. Maar vat jy dit, ek kan net soveel vir jou gee. Yes. Dis soos 'n padblokkade of as jy gevang word vir spoed en jy klim uit en jy sê vir die verkeersman, hoor hierso, ek weet jy soek 'n paar rand. Ek het nie vir jou 1000 nie, maar sê 800 aanvaar. Ja. Ek bedoel, dis dieselfde beginsel. There we are. Goed, wat sê die mense? Okay, then no, at the moment we've just got Sonja Bretschneider who's joined us. Sy sê Môre, môre Sonja. môre, sy's laat, maar sy's daar. Môre Sonja. Another interesting concept, well, not a concept, something that is in the newspaper this morning, and this is about Swakopmund and their water supply. Ja? Right, so remember now the following, is that we've got the desalination plant there very close to Vlotsgasbaken. And if that salination plant is in full working condition, which usually it is, it's a fantastic thing because it supplies water not only to Swakopmund, but also to nearby mines, uranium mines and all that kind of stuff. What people don't realize is that if there's a sulfur outbreak Wat gebeur met in the ocean, which is not uncommon, Ja. basically that desalination plant comes slowly but surely to a standstill. Ek het nooit daaraan gedink. I never thought of that Ek either. het nooit daaraan So gedink. maybe there's somebody who's out there who's a professional and an expert at reverse osmosis, because that is what the process is when it comes to desalinating seawater, who can tell us a little bit more about the impact of sulfur and also the desalination of seawater. Ja, want jy kry ook mos ek weet nou nie by die kus die Namibiese kus nie, maar jy kry ook ek onthou jare gelede by Suid-Afrika kry gereeld die rooi gety. Yeah. Okay, that's The one red thing, tide. but that could possibly also have an impact on Wat desalinating gebeur dan met seawater. daai water vir daai tydperk, nee? Yes. Ja. Goed, ek wil net ons praat van dienslewering, ons praat van dinge wat regtig was 'n bietjie van 'n skok was. En weer eens ons het verlede jaar so lukraak net daaroor gepraat. Maar ek weet hierdie is 'n topik wat 'n paar van julle sal saam kan oor gesels of wil gesels of nie wil gesels nie. Maar julle is welkom. Ek gaan nie naam noem en dan kan ons kyk sommer wat is Kaufeee se reaksie. Okay. NWR. Namibia Wildlife Resorts. Ja. Oh hell. Hulle sê
Hulle het baie klagtes ontvang, onder andere van dienslewering, veral mense wat Etosha gaan besoek het. Nou kom ek begin sommer vir julle te vertel dat 2 blikkies konfyt, nee 2 blikkies perskes. Ja. 2 blikkies perskes. Het jou op die rakke gekos by van hulle winkeltjies $100 Namibiese. Vir 2 blikkies Vir 2 blikkies perskes. Daar's eers wat hoeveel perskes is in 'n blikkie? Hierso gaan 'n lekker enetjie. Hierso gaan 'n lekker. Ham and cheese, tomatie en kaas op 'n stukkie toastbrood $100. Chicken mayo $100. As jy nou 'n vroedsalad bestel het wat gewoonlik uit 'n blik uit sal kom, kan ek dink, want dan gaan die vroedsalad daar vars maak nie. Of 'n roomys was $50. 'n roomys. 'n roomys $50. Right. Nou goed. Toe is NWR en veral Etosha is gepeper onder klagtes. Dienslewering, swak dienslewering, swak fasiliteite. Die plek stort in duie. En toe word die media het toe met Nelson Ashipala gepraat. En hy het gesê, wow. NWR is besig met opknappingswerk en gaan verskeie herstelwerke tackle in Etosha. Maar is daar nie nou die dag 'n paar miljoen spandeer aan van die kampplekke nie? Is daar nie nou die dag net 'n klomp miljoen spandeer om alles op te gradeer nie? Is daar nie nou die dag miljoene gegee en daarna was die toilette nog stikkend geweest nie? Dis. Nou sê NWR, baie dankie vir die klagtes, ons neem dit in gedagte en ons gaan weliswaar, gaan ons nou probeer om alles bietjie op te skerp, die dienslewering, die fasiliteite en so meer. Van die mense het byvoorbeeld gesê, dat toe hulle betaal het, is die aanslag en die betaling verkeerd opgelei by die betaalpunt. Die besoekers het uitgestap en gesê, ek gaan nie vir 'n toebroodjie al $100 betaal nie. Wat kos 'n witbrood deesdae? Oh my word. Wat kos 'n witbrood deesdae? Make 'n loaf. Hoeveel? $16. $16. 16 Namibia dollars. So 'n witbrood is $16. Om en by hoeveel snytjies kry 'n mens daar? Seker so 15, 20 daar rond. 20. Ons gesê 20 snytjies. Ons gesels hier met van die vriendelike staf wat ons elke oggend verwelkom hierso. By Nico's Pub and Grill. Ja, hierso by Nico's Pub and Grill. Gaan werk dit gou-gou 'n bietjie uit. $16 vir 'n witbrood. Hierdie ouens vra $100. So nou moet jy weet wat kos 'n snytjie kaas en 'n porsie wat daarbey saamkom. Die ander probleem wat ek gehad het, meeste van die rakke by die kiosks was leeg geweest en die plekke was vuil. So oor die ander ding is, enigiets wat te doen het met die woord game, 'n game pie of 'n stukkie wildsvleis, was onder andere $350 en meer. Aha. So ouens, julle kan saamgesels oor NWR en hulle dienslewering en planne vir die toekoms. Die punt is wat ek wil maak is, wat verby is verby. Hierdie jaar het 'n klomp besoekers, en ons weet baie Suid-Afrikaners het hulle gehaas om Namibië te kom besoek. Maar die feit bly staan is, hierdie vakansie en hierdie feestyd en die geleentheid om te kon geld maak en munt te slaan uit die toerisme is nou eers verby tot met die volgende geleentheid wat seker Paasnaweek sal wees. Sê bietjie vir wat dink julle oor NWR se planne om geld te spandeer om op te gradeer en dienslewering? Hulle praat ook van die woordjie intensiewe opleiding vir personeel. Sê vir ons wat julle dink. Okay, Kaufeee. Okay, and then last but not least, before we get to the details of our Motoring Wednesday, here the Namibian Sun reports, and this is an interesting thing. We know that all the new students are going to school today, but here it says on the front page, Geingob promises action after exam report. The nation is waiting with bated breath on what the head of state will do to arrest the downward spiral of the country's education system. President Hage Geingob has promised swift action once he receives a much-awaited report into what led to an 85% failure rate in the grade 11 and 12 national exams, whose shocking results were released recently. Our next generation is just becoming dumber and dumber. Ek lag nie vir wat jy sê nie. Ek lag vir hoe mooi jy dit sê. Die klem wat jy dit so mooi gesê, sê dit weer. Hulle word dumber and dumber. Dit is baie mooi gestel. Ek sit hier en ek luister die woorde en ek dink, as jy nie dit verstaan,
dan moet jy ook terug gaan skool. then you Nee, know. ek dink Kaufeee het dit op die kop geslaan. Yes. Die punt is net Kaufeee, as jy nou vinnig daaraan dink. Nou sê ons president, hy gaan iets daaraan doen dat die slaagsyfer opgaan, maar baie van die onderwysers het gekla en gesê ons is nie opgelei nie. Ons is nie bevoeg om die skooliere te help nie, want ons ken nie die nuwe kurrikulum nie. Right. Nou dink nou net bietjie vinnig daaraan. As die onderwysers moet opleiding ondergaan om die kurrikulum te kan aanbied. Yes. Wanneer gaan hulle dit doen? Teen watter koste gaan dit gedoen word? En wat gaan dan word van skool en opleiding? Want daai mense moet uit die skool milieu uitgehaal word om opgelei te word om terug te kom om weer klas te gee. Hoe gaan dit werk? Well, I think one thing that I might want to just throw into this pot is online schooling not the answer. Why should we send our children to school if they're going to fail in that system at 85% anyway? Now that is an interesting Right. I'll tell you why. Because we all know that there are data packages available, and maybe Mark Barnard, who is into the whole fiber data communications thing, there are some very affordable data packages available, provided by the telecommunications organizations. And yeah, should I not rather just go and purchase my child a 5,000 Namibia dollar laptop, get him or her some good data, and then go online and find a schooling system online that works on a modular basis, where if you pass that module, then only can you go to the next module. So you don't have to study a year just to fail, just to stay a whole year behind. You actually go and do modular education, en jy leer effektief, sien nou maar jou hoofstuk of whatever it is. You write a test right there and then. En dan kan jy aangaan. Jy kom hom dan deur of nie. As jy hom deurkom, dan gaan jy na die volgende ene toe. So in other words, an online certificate of, let's say, equivalent maybe to a grade 12, could only have been accomplished if all the modules were actually passed. And we will not have stolen exam papers anymore, right? We will not have stolen exam papers anymore because you have to log in, you have to study before you get your test. Kaufeee sê gou by daardie kursusse Vang ons julle nou. word hulle almal aanvaar deur jou eksterne tersiêre onderrig of bijvoorbeeld deur universiteite en colleges. Dirkas, that is a very good question. Is this recognized by employers and institutions? And in my opinion, with results such as this, I think the private sector specifically is much more open-armed, approachable to online or to people looking for jobs that have got online qualifications. I can guarantee you that. Dis interessant. Dis interessant en jy sit nie met daai groot probleem van intimidasie by skole nie. Ja. Want op hierdie stadium is dit een van die grootste probleme wat daar is. Yes. Ons kan maar net sê wat ons wil. Ja. Daar is gevalle en dit word oral in die media word dit ook so vertolk. Wat sê ons Kommentare. Ons het saamgesels. Sonja Breitschneider said tenders for all brothers and sisters again for upgrade of NWR lodges. Ha ha ha. Lees gou weer daai enetjie. Wat sy effectief sê is that the tenders that are brought out by NWR, which is typically semi-state government, all these fancy things, those tenders then go out and then obviously all the brothers and sisters get them, and then subsequently you still have broken toilets in Etosha. So die same old. Ja. Shala Venter sê NWR moet maar eerder net PPP's aangaan sodat die privaat sektor hulle kan wys hoe dit gedoen moet word. Shal, jy is 100% reg. I can remember, Dirk, in the 70s when it came to, let's say, Etosha, and here I also speak under Waterberg, die dam by Mariental, die Hardap skema, nog 'n paar ander areas where the physical park, the Etosha Park, was run, let's say in those days, by the Ministry of Tourism and Environment. I don't know what it was called those days, but be that as it may. The park was run by government. However, all the camps, Namatoni, Halali and Equiu,
were private institutions running these camps, their restaurants, their bars, their housekeeping, whatever it is, on behalf of the government. Because the government at that time realized it cannot do everything. It cannot be the one and only thing to everyone. Okay? So I think PPPs are necessary. For those of you who don't know what PPPs are, these are private-public partnerships. Leave certain things to the private sector because the private sector has got the capacity, the know-how and the professionalism to actually run it. Ek stem heeltemal saam en ek dink onwillekeurig byvoorbeeld aan een en dit is die restaurante. Absolutely. Gee vir daai jong chef of gee vir die chefs of gaan 'n partnership aan en ek dink byvoorbeeld aan Silver Spoon Academy. Yes. Sê goed, julle finale jaar studente wat in elk geval vir 'n jaar of wat ek al moet gaan werk om verder sy graad diploma te verdien, moet 'n jaar prakties doen. Ja. Stuur hulle na die restaurante toe en onder die bestuur en leierskap van iemand soos Silver Spoon Academy en die mense wat klas gee. Ja. Want hulle gaan in elk geval na van die lodges. So ek weet Terry Jenkinson was by Frans Dongo Lodge gewees om bietjie te gaan kyk hoe lyk die kwaliteit van diens en so meer. En daar's 'n pragtige voorbeeld van wat gedoen kan word om seker te maak dat die dienslewering onder andere die restaurante in Etosha verbeter en definitief sal verbeter. Ja. Kos wat 'n tweede een. Die kiosks, die goed waar mense snuisdrye koop. Daar is soveel mense wat met pragtige handewerk besig is. Of wat meer is, iemand wat vindingryk is om die handewerk te gaan koop in die omgewing van die houtsnyers en die mense wat van volstruise eiers goedjies maak en so meer. Gaan koop dit aan in die gemeenskap want hulle het nie karre en voertuie om by Etosha uit te kom nie. Gaan koop dit aan, betaal vir hulle goedjies, bring dit na die winkeltjies toe en verkoop dit dan. Dis mos baie beter as leerrakke waarvan ons praat. Ons kry hierso nogal redelik goeie kommentare. Ek wil nog Joep Nel het 'n baie interessante punt hierso. Hy sê meeste mense het nie eers $5,000 vir kos in 'n jaar nie. Correct. Hoe gaan 90% van die land homeschooling bekostig? Is maklik vir ons om te praat. Ek besef dit heeltemal. Ja. I don't think there is a perfect answer for everyone. Okay? But I mean, look at the private schools and how packed they actually are. Maar hoe duur Jy is moet dit? nou al 2 jaar voordat jy jou kind skool toe wil sien, moet jy nou al aansoek doen om gekeur te word om jou graad 1 leerling teen $4,500 na daai skool toe in 'n maand, want dit sluit Desember in as die skole gesluit is vir vakansie, in 'n maand. $4,500, dit is wat dit deesdae kos. Per leerling Per leerling. per maand. Go and have a good look at private kindergartens as to what they charge. And now we're not even talking high school. When it comes to high school, you can prepare yourself for at least $7,000 Namibian dollars. Plus buitemuursaktiwiteite. And by the way, if you want to get into that private school, you've got to bring your own Apple iPad along. Ja, plus selfoon. Plus your cell phone Ja. or whatever the case. And. So, yeah, interesting concept. Nee, maar as jy nou net gou dit vat. Kom sê 'n hoërskoolleerling in 'n privaat skool, kos maak dit R7. Okay. Hierdie is nie dit kan give and take 1 of 1000, 2000 hier en daar wees. Plus ou wat 'n verband betaal. Teen vandag se pryse van huise, hier staan dit, Windhoek die 13de duurste stad in Afrika. Huispryse gemiddeld verbande jy kry nie meer huis van onder 1.5, 1.8 miljoen nie. So jy praat van verbande 18,000, 21, 22 plus die 7 van jou kind se skool plus jou lewensomkoste tot omtrent R2,500 vir 3 mense in 'n huishouding per maand plus brandstof. Praat jy van hier R35,000 en dan het ek nou nog nie regtig waar begin optel oor enigiets anders nie. Dit laat my dink dat mense eintlik baie goeie salarisse verdien in Namibië. Want die skole is vol. Daar word nog meer huise gebou. Ja. Dierplekke word verhuur. Go and have a closer look. Pragtige karre in die strate. Yeah, in Windhoek, that's exactly what I was about to say. Gaan nie so sleg nie. Drive around Windhoek, which is now the 14th most expensive city on the continent, Africa. Go and have a look what kind of motor cars are driving on our roads just in Windhoek alone. Ja.
Yeah. right? And then have a good look as to what they cost. Talking about Motoring Wednesday. Ja, praat met ons. Praat Because met I think we are almost done with the newspapers, or do you still have something there? Nee, wil nee, jou ag, nou ek nie het afsny enetjie hierso. wat nee, Okay. ek het enetjie, maar dit gaan net oor die damme se vlak om ons kan daaroor praat in ons weerberig. In ons weerberig. Ja, dit is Right. baie mooi. Something I am, of course, very excited about. Yeah. And for those of you who know, and here I'm addressing M&Z Motors, because last year, remember, I bought the Jack T8 Yep. 2-liter pickup Ja, truck. ja, jy a en Frans bakkie. het ook lekker daaroor gepraat Dat was maandag, baie nice, oor die ja. oor die jacks. Ja. Okay. Jack bakkies. We are seeing more and more Jack bakkies driving around on our streets. One of the big reasons is because in terms of a 4x4 bakkie, the Jack bakkies, the GWMs, you know, those kind of motor vehicles, they are still expensive, if you know what I mean. Maar hulle is hier by die 600-700 000. Yeah, well, from 500 up. Okay. So it is the most affordable vehicles. I'm talking about new vehicles now. Ja. Okay. Hy kry 'n groter boetie hierdie Hier jaar. sit hom reg, ja. Die T8 Jack bakkie kry nou die T9 and I wish I could just on the comment section put the photo, but unfortunately I can't. But I'll put up the link for you there. The Jack T9 bakkie, and then Dirkas, it looks something like that. O, is mooi. And Die please- Hunter, noem hulle. yes, and it'll be interesting to see what Armand Basson and also our colleague in the business, Francois Lottering, will have to say about that bakkie. Weet jy wat dit was? Dis eintlik baie mooi. Baie mooi. Ek wonder wanneer kom die Grenadier? Aren't they open yet? En ek weet die winkel of die vertoonkamer was oop gewees, was gedoen gewees teen Desember, maar ek het baie laat in Desember het ek daar verbygery om die waarheid te sê die eerste week in Januarie en ek verbeel my dat ek nog niks op die vloer gesien het in terme van die Grenadier nie. Maar ek is seker ons sal weet wanneer hy daar is. Yes. Dan moet ons maar hoor wat Vincent vir ons sê of nuus kry of ons sal maar online gaan kyk. You do realize that the Grenadier was built by a specific individual. We'll get the history on this. He kind of had a design for the Grenadier himself because, speaking of correction, I think he may have been a Range Rover fan or something like Land that. Rover. Or Land Rover fan, and he just didn't get that what it is that he Yeah. needed. And he subsequently spent years and years and years building his own vehicle, which is now commercially available as a Grenadier. And in fact, it's built also in modules and in parts. You can actually, jy kan jou eie Grenadier bou. Wel, Kyk, as hy op die vloer staan, staan hy op die vloer. ja, met my en jou se garages met ons klein Ja. motorspasietjies, dan Yes. gaan dit maar sukkel gaan. Maar ons het vriende. Right. Okay, al wat ek net vir julle wil sê, die Grenadier is nie ek het toe die eerste keer toe kom sien, toe dink ek dis 'n Land Rover op steroids. Right. Maar pragtige voertuig en toe ek kyk na toe gaan doen ek 'n bietjie navraag en ek besluit ek wil my naam op die lys sit. Die eerste een wat beskikbaar is soos wat ek gemaak het by die Mahindra Thar, wil ek definitief een hê. Aha. En toe kry ek die prys van 'n nuwe Grenadier en dit is die maand wat ek in die hospitaal was in ICU. Ek het 'n ligte ernstige ek het 'n beroerte en 'n hartversaging, Stadig. Look, the vehicle is spectacular. maar sy prys ook. Here it goes. You basically go online onto the Grenadier website and you build your own Grenadier. Ja, ek het gesien. Maar Kaufeee soos die inkomste in Namibië gaan, Ja. wat die ouens hier verdien in die tipe huise. Het jy al gesien hoe lyk die huise as jy uitry lughawe toe? Links en reg van die pad. In daai privaat ontwikkeling. My broer, dis pragtpaleise. Yes. Jy weet, regtig waar, oralste oor. So ek dink nie ons het baie om oor te kla in terme van salarisse en inkomste in Namibië nie. Ek dink dit gaan, as mens so 'n bietjie rondkyk, gaan dit eintlik baie goed. Gepraat van Motoring Wednesday, kom ons maak gou. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry.
terug. Interesting thing that Joep Nel here says, and Joep has got obviously more knowledge than the two buckleheads than you and I. I say, Francois will be testing the T9 shortly, and the Grenadier is already available in the country. 11 units have already been sold. Dankie vir daai update also, Joep. So it's good to see. We'll be doing a review on these vehicles as the year goes on. Ja, So, ons sal so op ons eie insaag. Dis reg. En die inligting sal ons in die motoring gedeelte sal ons dit insit. Yes. En bietjie daaroor gesels. Nee, kyk, ek gee toe, dis 'n pragtige voertuig. Ja. Maar as ek sê op hierdie stadium op my inkomste, Right. op my pensionaris inkomste. The question that we have, with all these rising prices in wherever, but now let's talk about motor vehicles. And we all know in Namibia you get branded, when it comes to bakkies specifically, you've got brand awareness like there's no tomorrow. You kry of 'n Hilux man of 'n Ford man. And you nou just... Jack man ook, en jy het Mahindra man ook. Exactly. So, but you know, are these prices of, let's say, those vehicles that have been in the market for so long, such as the Hiluxes and the Fords and whatnot, are those prices of those vehicles not becoming a little bit ridiculous? Kyk, wat baie interessant is, Kaufeee is heeltemal reg. Ek het nou bijvoorbeeld in die afgelope tyd, het ek nou in Namibia en baie Suid-Afrikaanse, die nuwe Toyota Land Cruiser. Okay. Hy het ook 'n nuwe neus en heeltemal 'n nuwe grill voor. Met so groot staan daar voor op Toyota, met net so 'n groot grill, dit so half Amerikaans geïnspireerd. Okay. Die groot neus, die groot grill. Vir my is dit 'n lelike ding. Die cruisers het pragtig geraak en was elegant geweest en nou het hy hierdie vreeslike, maar dit maak nie saak nie. Die prys is nog leliker as jy daarna kyk. Hier's iets wat interessant is. Right. As jy 'n Golf gaan koop, 'n City Golf. Volkswagen Golf. Vergeet City Golf, ek dink nie hulle verkoop hulle meer nie, maar Volkswagen Golf. Right. As jy dit gaan koop, gaan jy in Johannesburg gaan dit jou so 347,000 kos. In Pretoria so 300,000 rand. In Kaapstad gaan hy jou so 320,000 kos. Okay. Raai wat kos hy jou in Windhoek? No clue. 150,000. Nou dit is wat vir my baie interessant is. Ons dink dat die motors hier baie duurder is as in Suid-Afrika. Maar dit blyk tog dat sekere produkte, dit kan nou wees as gevolg van massa aankope en verkoop, dat daar tog rede is om te glimlag in Windhoek. Right. Moet my nie aanhaal nie, want ek haal dood eenvoudig dit wat geskryf is in 'n media berig haal ek aan. Dit sê om 'n nuwe Volkswagen of gelykwaardige motor te koop in Johannesburg sal dit jou kos 347,000, Kaapstad 320,000 terwyl dit in Windhoek 150,000 is. Ja. So daar's 'n ander saak uit te maak, julle kan gerus saamgesels oor die oor motorpryse. En hier's die twee goed. Joep, François as jy luister, Vincent as jy luister, ek het gister met Marius gepraat. Ek wou graag gehad het Marius moes vandag, Marius ons getroue bydraer wat motors aanbetref, veral die tweedehandse mark. Yes. Ek het gistermiddag nog gepraat, ek sê wie jy nie kom koffie drink vanoggend nie. Toe sê hy vir my, hy sit met 'n ander probleem. En dat daar 'n toename aan buitelanders is in Namibië. Die nuwe myne, nuwe ontwikkeling, ons het daaroor gesels. En hy sê dat die verkope gaan baie goed, veral wat die tweedehandse produkte en die tweedehandse luukse produkte aanbetref. Okay. Maar finansiële transaksies met hulle buitelandse banke is 'n massiewe probleem. Hy sê, en ek haal vir Marius aan, as hy kyk vanoggend môre Marius, hy sê vir my dat hy tussen 9:00 gisteroggend en 4:00 gistermiddag gesit het met 'n man en 'n vrou van die buiteland wat nou hier kom werk, wat 'n motor by hom gekoop het om die betaling gedoen te kry. 'n Dag. En hy het vir my gesê, Dirkas, ek is jammer, ek sal graag saam met jou in Kaufeee wil kuier, maar ons moet môre aangaan sodat die voertuig wat hulle gekoop het betaal kan word. Oh, there you have it. So, dis interessant. Dis baie interessant. Wat sê ons Ja, ons Mark Mukke
van Nochiwarongo, hy sê môre hy is 'n bietjie laat vir die onderrig vanoggend. Hy sê hy's jammer ons. Yeah, and that is basically that. So interesting to see what 2023 in terms of motoring is going to entail. You do obviously know that Toyota, if I'm not mistaken, is leading the Dakar in the first, I think, 3 positions. Gazoo Racing, Toyota Gazoo Racing. Suid-Afrikaners. Dat Suid-Afrikaners ook nog meer betrokken. Gazoo Racing, I think, comes from South Africa. Weet jy wat, Kaufeee, ek wil vir Mark Barnard baie dankie sê. Mark, hy het my op die groep gesit op die Dakar groep. Hy het jou ook daar opgesit. Die probleem is, Mark, waarmee ek gesit het, is dat die hoeveelheid WhatsApp groepe waarop ek is, en ek sê dit met alle respek en dankbaarheid, as jy nie die Dakar post volg, soos wat dit verloop elke dag, Ja. dan raak jy agter. Ek het op 'n stadium die teen eergister was ek omtrent 3 dae agter en daar kom maklik 10, 15, 20, 25 posts deur 'n dag wat die stand van sake aanbetref. Right. En dan raak jy agter en ek het net begin skaam voel en net besef, luister, dit maak nie sin om te sê ek is op die Dakar groep en ek weet nie regtig wat aangaan nie. Yes. En ek kan ook nie met vertroue hier verslag lewer nie, want ek weet nie wat aangaan nie. So baie dankie vir die van julle wat dit volg. Sterkte en geniet dit. Ons sal oorhoof sal ons kyk na die uitslae. Yeah, well, what you can also do is just go to the Dakar website and get the standings there. One thing that Dirk and I have learned in years and years of media and also reporting and journalism, that if you don't know what you're talking about, please don't talk about it. Ja. All right, so there probeer are, nog hier en I'm daar. trying to get the rankings here for the motor vehicles, but I Ja. seem to be running into trouble. Because there are so many rankings and qualifications and all My that sien kind of presies stuff. dit. En vir But klasse. yeah, yes, Ja. yes. So you've got 4x4s cross country, then you've got 4x2s, Precies. you've got electric vehicles quad now, bikes, yes. quad Ja, bikes, ja. trucks, all that kind of stuff. Trokke, ek het vergeet van die trokke. Ja. Dis natuurlik vir die mooiste. Yes. Trokke, motorfietsse. Verskillende klasse van motorfietsse. Dis 'n komplekse situasie. Maar weet jy wat wil ek doen? En ek weet jy sal saamstem. Ons het verlede jaar dit gedoen en dit was baie lekker en ons is nou in ons eerste week. Ons vind nog ons voete. Wat ek baie graag wil doen is, ek wil vir die van julle wat kyk en die van julle wat vriende het, wat graag wil uitsaai, wat kennis het oor 'n spesifieke ding, soos Christus se vrou Lollo, Yes. nê, wat werk met hekelresepte Right. en die pragtige gebaar rondom dit, wil ek julle nooi om te kom saamgesels. As Right. jy 'n passie het vir 'n sport, en Mark Barnard het briljant gedoen, maar sy werk is van so 'n aard dat hy dood eenvoudig nie elke dag of elke week hier kan wees nie. Yes. Maar as jy passie het vir rugby of vir sokker of vir cricket of iets spesifiek, Dakar, is jy baie welkom om met ons kontak te maak en dan 'n mede-aanbieder te word vir daardie spesifieke gegewe ding. Toerisme, omgewingssake. Ons het met Wynand 3 het gereeld bydraes gelewer oor bewaring. Ja. En so meer môre aan Wynand wat daar sit. Hy het hier ingesluip en ek het jou gesê jy weet nooit wie om te verwag nie. Exactly. So as jy 'n passie het vir iets, of dit kunswerk is of 'n stokperdjie, kom gesels saam met ons hier. Laat weet vir ons, jy is baie welkom. Ons het baie plek. All right, just to let you know, the information that I've got, Team Audi Sport is currently leading the car division in As the hy Dakar. gelukkig. So daar loop die Audis. Joep Nel sê ek gaan maar meer bike ry, that's for sure. Dis my motoring nuus. As hy. Ja, dankie Joep. Joep, jy kan vir ons van die padbraai se nuus bring op Ja. 'n weeklikse basis. That's it. Ja. Well, that's Is dit lyk omtrent dit. For the Ek time wil being. net gou erkenning gee aan Yamaha aan Vakkie Gous. okay. Baie dankie dat jy bereid is en ingestem het om weer 'n gereelde adverteerder te word. Ons sal sodra dit gelaai is, sal ons dit speel, al is dit nie op Motoring Wednesday nie. Op hierdie stadium het ons nog nie daardie advertensie gelaai nie, Vakkie, maar ek gee vir jou alle erkenning en ons sal definitief seker maak dat ons dit speel. Al is dit môre of oormôre, ons sal ons woord gestand doen en seker maak dat jy die nodige exposure kry wat dit dan betref. Kaufeee,
Kom ons speel gou net om dankie te sê dat ons hierdie fasiliteit kan gebruik. En vir die week Dankie aan Nico. daar gaan ek. Ons sê net ons terug. We are back. Jy sê Ja, dankie. baie dankie. Ons het ons eie dokter hierso vanoggend. So effectively, we've only got the weather. Kom ons kyk But gou, ja. before we go to the weather, you had an Ek important wil net thing. gesê ja, wat interessant is die huidige stand van sake wat die damme aanbetref in Namibië is dat en dis eintlik baie goeie nuus vir hierdie tyd van die jaar. Ons het tog nie werklik reën gesien nie. Want hy verlede jaar het ons gepraat van 'n vroeë reenseisoen vir Desember. But we had those cloud bursts in Windhoek Maar een in dag. December. If I'm not mistaken, it was 2, but the first one was so incredibly heavy, remember, wat with die all groot the... skade aangerig het. Ja, ja. Maar al wat ek net wou sê is dat ongeag die feit dat ons nog nie regtig waar reën, ons is nou al in Januarie, landsreën gesien het nie, is die goeie nuus dat die stand van sake wat ons damme aanbetref, is dat meeste van ons damme is 70% vol. That's good news. So hierdie tyd van die jaar is dit baie goed. En net 2 damme het regtig waar inloop gehad en dis die Omatako dam en die Vonbach dam. Het bietjie water inloop gehad van reën wat aan die omstreke geval het. Maar dis gerusstellend, maar dis damme. Ons praat van boere, ons praat van plase, ons praat van landerye, ons praat van plantwerk wat gedoen moet word, voorbereiding wat gedoen moet word vir die oesjare. So damme en water is een ding, maar ons weet dat Namibië nie riviere het soos in Suid-Afrika wat loop. Plaasdamme is vol. Hierdie is ons groot damme en hulle is 70% vol. So dis maar net 'n stukkie nuus, iets wat maar net so op die Seiland inkom. Okay. In Namibia, it's Windhoek at the moment. It's coolish, so it's not hot. Lekker. Couple of clouds in the sky, but certainly no rain, and a little bit windy here this morning in Windhoek. In the meantime, in Namibia, the weather for tomorrow. The interior partly cloudy and hot to very hot, with a few thundershowers in the north and central high grounds, but isolated thundershowers in the Kunene region. The coast partly cloudy and warm to hot, with a few showers in the north and also the central coast. The wind moderate northwesterly to fresh southerly. Minimum en maximum temperature vir môre in Windhoek 18 en 34. Ons sien natuurlik 'n groot wat noem mense verskil tussen die minimums en die maximums. So I think it's safe to say there won't be rain tomorrow. Nee, of die naweek nie. The coast, Swakopmund 1625 with Walvis Bay 16 and 27. The Caprivi, Katima Mulilo 18 and 30. Let's go over to Rundu 18 and 34. Then Omuthia 1834 and Dangwa 2036. Oshakati also 2036. Dan in Ochiwarongo môre 1834 met Riobot op 1834. Marintal 2236. Keetmanshoop 2235. Gobabis 1836. Selfde ook by Buitepos 1836. Dit is warm. Ek bedoel alles in die 30's is warm, maar dit lyk vir my of dit redelik matig is. Steeds 'n bietjie te koel om te gaan swem. Tensy jy 8-jarige seentjie is. Wel, jy weet as ek nou 'n paar jaar jonger was, het ek nou vir jou gewys hoe lekker rooi ek lyk soos 'n perske hieronder van 'n bietjie in die son kom. Ja. En onoordeelkundig myself daar gaan uitspan soos 'n droë perske op 'n grasperk en die son ingeneem, maar ek het vergeet hoe lank laas ek in die son was. En ek het ook vergeet wat gebeur met 'n ou se velletjie as jy nie gereeld in die son kon nie, maar ek moet vir jou sê ek het myself daaraan behandel afgelope tyd. Yes. Ons het gepraat oor privatisering in Etosha. Ek wil net vinnig ietsie noem. Ons het gister met Paul Hayward gepraat. En daar's nou 'n tipiese voorbeeld van 'n klomp boere in 'n groot gemeenskap in 'n privaat reservaat aan die ander kant Pretoria. Wat dood eenvoudig na die regering toe gegaan het. En gesê het luister hierso en Shaal is een van die ouens by Kwalata, Paul Hayward's Lodge en 'n klomp, ek dink amper 50 boere het gesê kom ons laat sak ons heininge
Kom ons bied fasiliteite aan. Okay. Ons sal onderling sal ons winkels bou en ons sal garages en slaghuise en alles sal ons in hierdie Dinokeng reservaat Okay. gaan ons aanbied en dis op hierdie stadium een van die grootste reservate wat bestuur word deur eienaars wat oop is vir die publiek en die regering en die minister het gesê what a beauty. En ek was self daar. En die ontwikkeling gaan nog steeds aan. Ek weet ons sit met pragtige plekke soos Gondwana met hulle eie suksesse. Maar wie wat ek dink wat jy gesê het vanoggend laat my nou baie wonder, moet die besighede nie saam staan en na die regering toe gaan en sê luister die NWR. Kom ons bestuur dit vir jou. Want jy kan net baat van hulle. Well, Jy kan nie baat van hulle. let's come back to a decent tender process. Ja, Mark dis Mukke natuurlik- van Otjiwarongo, hy is natuurlik 'n boer. Hy sê ons gaan maar ons bees windhoek toe bring, want dit is die enigste plek waar dit gereën het. Hy sê die reën is baie laat. Dit is baie laat. En hy Nee, sê die baie laat. akkerbouers het 'n probleem en kan net nog mielies plant tot einde Januarie. Ja. Wynand, wat sê jy? Ekskuus, ons het nou nie vir Wynand hier by ons nie, maar Wynand, môre jy staan in die agterbankers. Hoe lyk die reenseisoen vir jou? Looks bad. Wynand sê vir ons daarvan, hy's daar besig met 'n lekker koppie koffie. Hy sê dat op hierdie stadium lyk dit sleg. Ja. Regtig waar nie te goed nie. Goed julle, Kaufeee, is dit vir ons tyd om nou eers te groet. I think it's time to say goodbye and we'll see you again tomorrow. Thank you for joining us here on InfoStream. And yeah, we'll be back again tomorrow. Looking forward to meeting up with you. En baie dankie vir julle wat op Facebook gesels, maar doen nie moeite gaan InfoStream toe. En of- Hoeveel nuwe kyk Oh no, we've got a whole bunch of new followers and likes. Thank you very much for that. But also remember, you can go to YouTube and find InfoStream Namibia on YouTube. All the videos from the past and also as of today, once it's finished, automatically gets archived to YouTube. So you can't miss out. Ek wil net vinnig iets 'n dingetjie noem. Kaufeee het vanoggend vir my gesê dat daar van ons uitsendings het soveel as wat was dit 700, 900. 900, more than 1,000 already, some of them. But you know, the year at this particular point in time, it's still early days, but we are looking forward to being in touch with the private commercial sector and to promote seker. you. Ons verkoopsmense gaan ook met julle kontak maak. Maar ons sal kyk of ons op 'n stadium gekonsolideerde syfers vir julle gee en net dat julle verstaan hoe dit met ons gegaan het die einde van die jaar en die nuwe jaar en hoekom ons so opgewonde is oor die toekoms. Want die hoeveelheid kykers wat ons het en die hoeveelheid van ons video's wat geshare is, ons uitsendings, nie video's, uitsendings wat geshare is, het ons eie verwagting te bowe gekom. So ons is baie gelukkig, baie geseën met InfoStream en baie dankie vir almal van julle wat nou aangesluit het. Maak seker dat julle saamgesels elke dag. Goed, Kaufeee vir my, vlieg my stories Vlieg. uit. Rustig vir julle, as jy halfpad ingeskakel het, gaan kyk op YouTube of kyk sommer op Facebook bietjie later. Bye. Sien julle môre. Bye bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.